om julle weer te sien. Ek is Susie en hierdie is Fralien. Hallo julle, ek is so bly julle kuier weer saam met ons vandag. Susie, onthou jy wat ons laasweek geleer het? Ja, van Baba Moses. Ek het nog gesê wat 'n cool naam hy het. Maar kan jy onthou hoekom sy naam Moses is? Maatjies, kan julle onthou? Ja, ek onthou sy naam is Moses, want dit beteken hy is uit die water gehaal. Baie mooi! Jy het baie mooi geluister en ek weet som ons maatjies het ook baie mooi geluister. Ons het laasweek vinnig geleer dat Moses nogal 'n snaakse begin van sy lewe gehad het, 'n snaakse begin van sy storie gehad het. Sy mamma was so bang dat die Egiptenare hom sou doodmaak, dat sy hom in 'n mandjie gesit het en hom by die rivier laat afvaar het. Jene, ek sê daarom net weer. Ek sou so bang gewees het as my ma dit gedoen het. Nee, verseker. Ek dink enigiemand sou bang gewees het. Maar ons het iets belangrik geleer. Ek hoop julle kan onthou wat dit is wat ons geleer het, so belangrik was van Moses se begin. Ons het geleer dat God vir Moses beskerm het. God het nie vir Moses een keer alleen gelos nie. Daar was 'n versie wat ons ook geleer het. Kan jy nie onthou nie? Hoekom ek hoop julle kan die vers onthou wat ons laasweek gelees het. Dit was in Jesaja 41 vers 10. Daar staan: Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie ontsteld word nie, ek is jou God. Ek maak jou sterk en ek wil jou help. O ja, nou onthou ek. Gaan ons bietjie sing vandag? Ons gaan definitief sing. Kom ons staan almal op en dan maak ons sommer Jesus se naam baie groot vandag. Jy vandag 'n brandblusser saamgebring. Maar jy dan gesê vandag se storie is aan die brand. Nee, jong, jy het my verkeerd gehoor. Ek het gesê daar is ietsie wat brand in vandag se storie. Okay. My ore het nie lekker gehoor nie. Maar goed, ek is reg vir luister. Vandag leer ons 'n bietjie verder oor Moses en sy lewe. Hy het groot geword in Farao se huis. Dit het baie goed gegaan met hom vir 'n baie lang ruk. Maar ongelukkig, toe hy bietjie groter was, toe maak hy 'n groot fout en hy moes uit Egipte uit vlug. Maar gelukkig het hy 'n nuwe huis gekry in Midian en dit is van hier af wat ons vandag sy storie lees. Kom ons luister lekker saam. Hallo julle, vandag lees ons die bos wat aan die brand geraak het sonder 'n vuurhoutjie. Julle kan dit saam in julle eie Bybels lees in Eksodus 2 en 3. Farao het uitgevind dat Moses die Egiptenaar doodgeslaan het. Sy wag het Moses tot in die woestyn agtervolg, maar hy het hom nie gekry nie. In die woestyn het Moses 'n wyse naam met die naam Jethro ontmoet. Moses het met een van Jethro se dogters getrou. Vir die volgende 40 jaar het hy in die woestyn vir sy familie gesorg. Op 'n dag was Moses besig om Jethro se skape op te pas, toe hy iets baie snaaks sien. Aan die voet van 'n berg het hy 'n bos gesien wat brand. Maar die vuur het nie versprei nie. Die bos het nie uitgebrand nie. Toe hoor Moses 'n stem wat roep: Moses, Moses, hier is ek. Moenie nader kom nie, het die stem gesê. Trek uit jou sandale. Jy staan op heilige grond. Ek is die God van jou vaders, die God van Abraham, die God van Isaac en die God van Jakob. Toe Moses dit hoor, het hy op die grond geval. Hy was bang om nog God te kyk. Die Here het gesê: Ek het gesien hoe wreed die Egiptenaars my volk behandel. Die tyd het aangebreek waarop ek hulle gaan red. Ek sal dit terugbring na die land wat ek so lank gelede aan Abraham en Isaac beloof het. Dit is 'n mooi en vrugbare land. Gaan nou, Moses, ek stuur jou na Farao om my volk, die Israeliete, uit Egipte land te lei. Moses het gesê: Wie is ek nou? Ek is nie belangrik genoeg om vir Farao te sê hy moet die volk uit Egipte laat trek nie. God se antwoord aan Moses was eenvoudig: Ek sal met jou wees.
Moses het gesê, maar niemand zal geloven dat ik namens u praat nie. Hoe zal ik voor die mense wijs wie u is? God het vir Moses gesê, ek is wat ek is. Dit is my naam. Sê dit vir die mense. Sê vir hulle die God wat hulle as een speciale volk uitgekies het, het jou gestuur. Vralien, het daai bos regtig gebrand? Regtig, egtig. Dit was die manier hoe God met Moses gepraat het. Hy wil iets baie belangrik vir hom gesê het en dit was al hoe hy sy aandag kon kry. O, my genade, my broek sal daarom bewe, as ek 'n bos sien wat brand, en dan praat daar nog 'n stem met my. Ek dink enige iemand sou sommer baie groot geskrik het, maar God het so 'n belangrike ding vir Moses gesê. Ek het gehoor, God het vir Moses 'n baie belangrike werk gehad. Hy moet teruggaan na Egypte toe, want dit gaan baie sleg met die Israeliete. En hy moet vir die farao gaan vra dat hy hulle moet laat gaan. Presies net so. Jy het so mooi geluister. God het 'n belangrike werk vir Moses gehad om te doen. Maar jene, was dit dan nie 'n baie moeilike werk vir Moses om te gaan doen nie? Dit klink vir my na 'n baie maklike werk nie. Nee, glad nie. Dit was vir Moses so moeilik gewees het om te dink dat hy dit moet gaan doen. Hy het glad nie homself geglo nie. Maar God het weer eens vir hom gesê, jy gaan nie alleen gaan nie. Ek sal die heel tyd by jou wees en ek gaan vir jou krag gee om dit te doen wat ek vir jou gegee het om te doen. Weet jy wat? Partykeer moet ons ook moeilike goed doen en dit is lekker om te weet dat Jesus die hele tyd by ons is en die krag vir ons gee wat ons nodig het. Jy praat van moeilike goed wat ons moet gaan doen. Wat die moeilike goed, denk jy, is daar wat ons partykeer in ons lewe moet doen? Soos ek denk, daar is partymaatjies wat nogal bang is om terug te gaan skool toe. Of wat bang is, hulle word siek. Of hartseer is dat iemand wat hulle ken, siek word. Daar is klomp goed wat soms vir ons allemaal baie moeilik is. Verseker, Susie. En ek denk die story van Moses leer ons so belangrike ding. Dat God vir ons die krag gee om moeilike dinge te doen in ons lewe. In Jeremia is daar 'n versie wat ek dink ons allemaal vandag kan leer en kan onthou. Dit staan in Jeremia 31 vers 25. Daar staan: Ek sal nuwe krag gee vir die wat moeg is en die swakes versterk. Wag, ek wil ook probeer. Kan. Jeremia 31 vers 25. Ek sal nuwe krag gee vir almal wat moeg is en die wat swak is, sterk maak. Baie mooi. Maatjies, ek hoop dat julle dit vandag ook saam met ons sal onthou. God help ons om moeilike dinge te doen in ons lewe. En hy sal ons die krag gee wat ons nodig het. Ons sien julle volgende week, dan leer ons verder oor die storie van Moses. Tata!